Goeiedag mense, Pastor Jacques Potgieter, opgewonde om vanmorgen met julle iets te deel, dit wat die Heer op mijn hart gelê het op hierdie Sondagmôre, 31 Januarie. Weet jy, ek het 'n gedagte wat ek wil bring, iets wat die Heer my gewys het wat ek het nog nooit so gesien nie. Dit het my intendeel so geraak, het my diep geraak, toe die Heer het vir my wys, en ek hoop hierdie boodskap gaan vir iemand iets beteken. As jy seer gemaak is deur mense, as jy teleergestel is al in jou lewe, as jy seer gekry het al in die kerk of waar ook al, deur vriendekringe of mense of organisaties of hoe ook al, wil ek vir jou sê, is dit dalk die boodskap waarna jy moet luister. Hierdie boodskap kan dalk net vir jou ook iets beteken, soos vir my. As jy ook in 'n ondersteunende hoedanigheid is, as jy ergens op 'n raad is of ergens is om mense te help of te lei in 'n leierskapsposisie is, is hierdie boodskap vir jou. Mag die Here hierdie woord seën. Kom ons bid saam. Vader, bid vanmôre dat hierdie woord sal seën, dat in harte sal ingaan en lewens sal verander. Ek bid vanmôre dat hierdie woord in mense se lewens verandering sal bring. Ek bid vanmôre Vader dat ons nie net hoorders nie, maar ook daders van die woord sal wees. Seën ons dan nou vanmôre. Seën hierdie woord, Here, maak het vir ons oop, helder. Help ons om te verstaan en laat hierdie woorde wat vanmôre uitgaan ver meer as net ons ore sal bereik, maar ons harte en so ook ons sal help om te doen wat U wil hê. Word verheerlik vir ons eer. Ek bid vir elkeen wat hierna luister, dat jy hulle ook sal seën, salf hulle, sien hulle raak vanmôre en word verheerlik in Jesus naam. Amen. Prys sy te naam. Ek wil 'n gedagte vir julle bring wat die Here op my hart gelê het met die tema: is jy loyaal? Is jy loyaal? Nou kom ons gaan na baie naby aan die kruisigingsgebeurtenis toe. Die gedeelte waar Jesus in die tuin van Getsemane is. En ek gaan met u daar deel, is Matteus 26 vers 36 tot 46. Hy sê, toe kom Jesus met hulle in 'n plek met die naam van Getsemane, en hy sê vir sy disipel, sit hier, onderwyl ek daar gaan bid. En hy neem Petrus en die twee seuns van Zebedee saam en begin bedroef en benoud raak. Hy raak hartseer en benoud, nee. Hy gaan, toe sê hy vir hulle, my siel is diep bedroef tot die dood toe. Bly hier en waak saam met my. Ek is benoud, ek kan nie meer nie. Ek kan dit nie meer hou nie, dit is wild vir my. Ek is tot die dood toe bedroef. Waak saam, hy bid saam, hy tree saam, hy invraai vir hulle mooi, nee. Hy sê, en hy het 'n bietjie verder gegaan op sy aangesig geval en gebid en gesê, my vader, as het moontlik is, laat hierdie beker by my verbygaan. Nogtans nie soos ek wil nie, maar soos u wil. En hy kom by die disippels en vind hulle aan die slaap. En hy sê vir Petrus, so was julle dan nie in staat om 1 uur saam met my te waak nie. Hy vra vir hulle, hy sê, ek is in hierdie diepe benoudheid, in hierdie diepe bedroef, ek is tot die dood, asseblief bid saam my. 1 uur laat hy, toe hulle besig om te slaap, waak hulle nie meer saam om nie, toe kon hulle nie meer nie. Hy sê, waak dan en bid, dat julle nie in versoeking kom nie. Die gees is wel gewillig, maar die vlees is swak. Weer het hy vir die tweede maal gaan bid en gesê, my vader, as hierdie beker nie by my kan verbygaan sonder dat ek dit drink nie, laat u wil geskied. Hy is benoud oor die saak. Toe kom hy en vind hulle weer aan die slaap, want hulle oë was swaar en hy het hulle met rus gelaat en weer vir die derde maal gaan bid en dieselfde woorde gesê. Daarop kom hy by sy disippels en sê vir hulle, slaap maar voort en rus. Kyk, die uur is naby en die seun van die mens word oorgelewer in die hand van sondaars. Staan op, laat ons gaan. Kyk, hy is naby wat my verraai. Nou mense, is hierdie nie verskriklik nie. Terwyl ek besig is om met die Here te praat en te bid, toe kom hierdie gedeelte voor my op en ek sien 'n gesig en volgende oomblik sien ek Jesus se gesig. Maar ek sien trane loop en ek sien hartseer en ek sien meer man, my woorde, dit is daai teleurstelling. Ek sien daai verskriklike, seergemaakte teleurstelling. En die Here praat met my en ek kyk na die saak en ek besef oor die, maar hierdie is nie die kruisdood teleurstelling wat ek sien nie. En ek kyk na dit en ek bid daaroor en ek vra Here, maar wat is dit? En ek besef dat die seer wat Jesus gehad het,
Die seer daar en die intense spanning, die sweet wat in bloed verander het, dit wat gebeur het, dit was die kruis ook, ja natuurlijk, maar dit was die teleurstelling dat een van sy eie boeties, een van hulle wat hom moes ondersteun, een van hulle wat saam met hom geloop het, saam hom geëet het, dalk saam met hulle geswem het, saam met hulle alles gedoen het, dat een van hulle hom gaan verraai het, dat een van sy boeties wat hy die minste van verwag het, gegaan het om hom te gaan verkoop en om te verraai voor die mense. En ek wil vandag vir jou sê, ek dink daai teleurstelling, een mens kan nog verstaan as iemand in die wêreld of een vijand of iemand wat jou vijandig gesind is, jou teleurstel. Maar wanneer iemand vir wie jy lief is, wanneer iemand saam wie jy pad stap, iemand saam wie jy gelag het, iemand dat saam wie jy geheil het, iemand saam wie jy gespeel het, iemand saam wie jy dinge gedoen het, as so iemand jou verraai, as so iemand jou teleurstel, is dit verskriklik seer, dit is moeilik om dit te verwerk. Ek het self deur sulke goed in my lewe gekom, en ons kom gereeld daardeur. Maar ek wil vir jou sê, daar is niks so seer, soos iemand, wat sy hand saam jou in die skottel steek, iemand wat saam jou is, jou skielik verraai nie. Is baie keer omdat visies verskil, is baie keer omdat, as verskeie redes ek aan hierdie saak, maar in Jesus' geval, hy was een man sonder sonde, hy was een mens sonder sonde, ons maak nog fout, so ek verstaan nog as mense teen my so kan optree, dalk het ek een fout gemaakt, want ou is self ook maar skuldig, ons is nooit onskuldig nie. Nou wil ek vandag vir jou sê, terwijl ek kyk na hierdie gedeelte, besef ek, dat Jesus is seer, dat hy teleurstelling was, maar nie net in Judas nie, nie net in Judas wat hom gaan verraai het nie, ook Petrus, en die ander wat wie hy gesê het, waak dan, waak saam met my, bid saam my mense, asseblief, ek is benauwd, ek kan nie meer nie, jy weet, ek deel met duisende mense, wat my bel, dan sy nou in nood, is nou trane, is nood, en Heer, asseblief, jy moet my nou help, jy weet, hoe voel dit, ek was ook daar, wat ek gevoel het, ek gaan nie hierdie aand deur sien nie, ek gaan dit nie maak nie, is einde, ek kan nie meer nie, dan vertrou jy ons mense, om saam jou te bid, jy, mense, ek dink jy as een grote teleurstelling is, jy weet, mense sê, hulle gaan saam met jou bid, hulle gaan saam met jou waak, en jy moet achterkom, hulle is bezig om te slaap, of hulle steer nie aan jou nie. Mense, dit is een teleurstelling, daar is mense wat jy verwag moet by jou staan, daar is mense wat jy verwag gaan jou ondersteun, daar is mense wat jy verwag, as ek vra, bid pastoor, gaan pastoor mos vir my bid. Weet jy, Sam, hoeveel mense deel ek, en ek dink die feit net dat hulle weet, ek bid vir hulle, maak al klaar verskil. Wat nog van die Here wat het antwoord, dis hy wat die verskil maak. Hy maak die enigste verskil. Maar baie keer die wete dat iemand intree, verander alle situasie, gee my moed, gee my hoop. Toe ek op die tyd was het gevoel, Here, ek kan nie meer nie. Toe, dit was swaar om, het was donker, jy sien nie lig nie. En dan bid jy iemand en hy sê, ek tree vir jou in, ek bid vir jou. Ek wil vir jou sê, man, dit gee my net moed, man. Dit gee jou net moed. Gaan kyk maar as jy baie keer met die sielkundige ook gaan deel. Mense wat sielkundig is gaan sien. Die kerksmense kon sien my pastore. Nou, maar op die einde van die dag, wanneer jy met die mense deel en jy praat en iemand verstaan bykie en iemand luister bykie en iemand neem net bykie notitie daarvan, dan voel jy al klaar beter. Maar nou vind jy die persoon is bezig om te slaap, hulle wat notitie moet neem, hulle wat moet intree, hulle wat moet instry, hulle wat vir jou moet intree en jou moet dra, slaap. En die Here praat met my in hierdie tyd waar ons nou beweeg, is in hierdie tyd wat het met baie mense swaar gaan. Ja, ek sê vir jou, ons voel het recht hier, van boot tot onder. Ons voel dit in die kerk, ons voel het in die sekulêre wêreld, en vooral die kerk wat die vervolging het, omdat die kerk toe is. En ek wil vir jou sê, mense, is tyd dat ons moet vasthou, nou moet ons die Here dien. Dis nou, wanneer die kerk toe is, wat ons as kerk van Christus moet functioneer, en steeds loyaal moet wees. Dis nou tyd wat ons mekaar moet ondersteun. Dis nou tyd wat ons mekaar moet bel. Dis nou tyd wat ons mekaar moet aanmoedig. Dis nou tyd wat ons mekaar moet bid. Dis nie nou daar waar jy voor allemaal bid nie. Dis nou wat jy in die geheim moet bid vir iemand. Dis nou die tyd wat jy intree en jy weet tussen jou en God. Ek dra my boetie, ek dra my sissie op. Ek wil vandag vir jou sê, moenie moeg word om nou hulle te ondersteun nie. Iemand het swaar by jou werk, hulle word afgelê, want stel word minder gemaakt. Nou moet jy vir hulle bid. Iemand in jou familie trek swaar, hulle het jou werk verloor, of een of ander rede, iets het gebeur. Ek wil vir jou sê, is nou wat jy moet leaal wees, jy moet bid.
Jou man trek swaar weens die spanning van sy werk en goed. Dis nou wat jy loyaliteit aan hom moet wys en sê ek bid vir jou my man, ek ondersteun jou my man, ek is met jou, ek is daar vir jou. Dit help nie wanneer het swaar gaan, nou begin ons allemaal ons rug op die persoon draai nie. Dis hartseer ding wat baie gebeur is, die oomblik wat het begin swaar gaan met iemand, dan onttrek mense, want ons wil nie hy las op ons heen nie. Ek sê nou vir jou, dis nou tyd dat ons mekaar moet inhak. Dis soos 'n rugby span, verskoon dat ek daarmee vergelyk. Wanneer 'n rugby span 'n baie streng of strawe oppositie het, help het nie hulle skat uit mekaar uit en elke ou sy eie ding doen nie. Dan gaan hulle eers 'n pak slaag kry, hulle gaan 'n loosing kry. Maar die oomblik as hy sê, kom ons regroep manne, kom ons kom by mekaar, kom ons hak in, kom ons werk saam, dan gaan hy oorwinning behaal. En ek wil vandag vir jou sê, kind van die Here, jy gaan oorwinning behaal, as jy nou gaan sê, ek hak in, en ons gaan vorentoe, voorwaarts, kinders van die Here, voorwaarts, kom ons dien die Here, kom ons hou vas, kom ons wees loyaal, kom ons wees getrou, moenie nou opgee nie, moenie nou moedeloos raak nie, moenie nou verslap op jou gebede nie, moenie nou verslap en dit wat jy moet doen vir God nie. Jy het 'n roeping wat jy moet uitleef. Jy moet mense ondersteun, jy moet vir mense bid, wat ook al God jou voorgeroep het, doen dit. Ek wil vir jou sê, selfs in hierdie tyd, almal wat besig is met dienswerk van God, of jy op 'n bestuursraad is, of 'n leierskap, sonnaskool, jeug, wat ook al jy doen, jy kan nie nou in kerk toe ons besluit, jy sit net nie. Nou moet julle saam met julle pastoor werk. Nou moet julle gaan in die gemeente ondersteun. Ek praat baie met my mense. Ek praat met my bestuur, met my dagbestuur en my rade. Dan sê ek mense, nou moet ons hulle ondersteun. Want as iemand lei in die gemeente, beteken dit my raad doen nie hulle werk reg nie. Ek doen nie my werk reg nie. Ek vra vanmôre vir jou, ons wil verbeter. Ons wil nou sê, Here, ons meld aan, ons wil loyaal wees. Ek vra vir u vandag, wil jy nie saam met my sê, Here, help my om loyaal te wees nie. Help my om saam met u te waak. Terwyl jy in daai spanning gaan. Jesus het geweet, hy gaan gekruisig word van die begin af. Van die grondlegging van die aarde af het hy goed geweet. En toe hy menslik gebore is, op die aarde gekom het vir ons. En hy is daai 30 jaar wat hy op aarde gewandel het. Hy sê, 33, ek gaan nie strei daaroor nie. Wil ek vir jou sê, het hy hom begin voorberei vir die kruis. Hy het hom begin voorberei dat hy gaan moet sterf vir ons. En ek kan nie dink hoe erg het moet wees nie. Hy het geweet daar gaan einde kom. Maar wie hom deur wie die einde gekom het. Wie hom wat gemaak het waar die ander nie meer kan aangaan nie. Wie hom wat die struikeling bring. Wie hom wat die rede is vir die val. Ek wil vandag vir jou sê, kom ons van die fokus dalk en ons bring het terug en sê, Here, help ons om te ondersteun. Help ons om te restoreer. Help ons om in te haak. Help ons om op te tel. Help ons mekaar by te staan. As jy vanmôre weer as mense wat by jou staan, sien jy kans vir baie. Ek sê vir my vrou nou die dag, ek sê vir haar my liefie, ek sê vandag vir jou, ons gaan deur moeilike tye en onseker tye. God is nog goed vir ons, hy kyk na ons. Maar die belangrikste vir my is om te weet, jy is by my sy. Dankie dat jy by my staan, dankie dat jy my help, want dit gee my moed om aan te gaan. Die feit dat ek weet, my vrou waak saam met my. Die feit dat ek weet, in die nacht word ek wakker en my vrou is besig om vir my in te tree by God. Ek sê vir jou, dit gee my moed, man. Ek sê vandag vir jou, jy sit in 'n benoudheid, jy weet nie meer wat se kant toe nie. Ek tree vandag vir jou in die naam van Jesus Christus. Ek bid vir jou omstandighede, ek bid vir jou finansies, ek bid vir jou liggaam, ek bid vir jou verhouding, ek bid vir jou kinders. Weet vanmôre, as jy loyaal gaan wees, sal jou loyaliteit beloon word deur God. Luister vanmôre, die woord van die Here, Galasiërs 6:9 sê, moenie moeg word om goed te doen dan nie, want op die regte tyd sal julle maai as julle nie verslap nie. Ek wil vandag vir jou sê, mense, hou aan, wees getrou, wees getrou, wees getrou. Ek sit in die kerk ook, ons het paar organisaties wat ons ondersteun, welsynsorganisaties en mense wat ander mense help, want dis die bedryf waarin ons is, om mense te help. En dit gaan swaar dalk die laaste tyd, want almal voel maar die druk en die finansies het baie gekrimp. Nou sit ek, dalk kan ek nie hierdie mense help nie. Ek dink al in my kop, as ek somme maak, daar is nie 'n manier nie, ek kan nie dit doen nie, ek kan nie dat doen nie. Sê die Here vir my, nee, bly loyaal, bly getrou. Sê ek, Here, maar ek sukkel. Here sê vir my, bly getrou. En weet jy wat, die oomblik as ek dit doen, dan voorsien die Here vir ons. God, bly getrou. Ek wil vandag vir jou sê, moenie bang wees nie. Voel jy dis die laaste meel, die laaste olie wat jy het.
Gee dit, God gaan jou seën. Daar is iemand wat het nodig het, daar is iemand wat jou ondersteuning nodig het. Jy voel jou tyd is beperk, iemand het jou oor nodig, iemand wil net hê, jy moet bietjie luister. Iemand het jou aandag nodig, iemand het jou liefde nodig, iemand het jou omgee nodig. Bly loyaal, God gaan jou beloon. Ek sê vandag vir u, God gaan jou beloon vir jou loyaliteit. Bly loyaal. Die leerstelling is groot, as hulle op wie mens reken, nie by jou staan nie. Ek dank God vir 'n wonderlike ondersteuningsbasis wat ek om my het. Ek dank God vir my pastoorskorps wat om my is, wat my ondersteun deur dik en dun. Ek dank God vir 'n raad wat by my staan en my ondersteun. Ek wil vandag vir elkeen wat hierdie boodskap hoor, want ek weet ons bereik duisende mense, vra, bemoedig en ondersteun julle pastoore, julle dominees. En as ek jou pastoors bid vir my en bemoedig my ook, ek het ook nodig. Ek wil vandag vir jou sê, bemoedig hulle. Die Here sê vir my so 2 weke terug, dis tyd wat hulle wat bemoediging gee, hulle wat help, gehelp gaan moet word, want hulle gaan dit gaan moeilik raak. En ek dog, Here, wat is dit? Hoe? Dit maak nie vir my sin nie. Die Here sê, luister mooi. Hulle wat bemoedig gaan bemoediging nodig het. Binnen hierdie 2 weke het ek met 5 pastoorspare gedeel, wat nie meer kans gesien het om aan te gaan nie. Ek het met 5 gedeel met wie ek moet sê, hou aan, hou vas, gaan vorentoe. En ek wil vandag vir jou sê, diensknegte van die Here het ook maar krag nodig. Ons gee heeldag, ons deel heeldag, maar jy het ook ondersteuning nodig. Bid bietjie vir hulle. As jy weet, daar is iemand wat jou altyd bedien op Facebook, daar is iemand wat altyd vir jou mooi WhatsAppie stuur. Al is dit wie, stuur net vir hulle bietjie baie dankie. Gee bietjie waardering vir mekaar. Al maak jou vrou vir jou nou vir 20 jaar die lekkerste kos en jy vat dit en jy sê dankie. Doen bietjie ekstra moeite, sit 'n ou blommetjie by en sê dankie man. Waardeer mekaar in hierdie tyd. Bly loyaal in jou aanbidding, bly loyaal in jou godsdienst, bly loyaal in jou huwelik, met jou man, met jou vrou, met jou werk, bly loyaal en God gaan jou seën. Die Here seën u. Mag hierdie boodskap vir jou baie beteken. Mag u help, is die sleutel tot sukses. Bly getrou, bly loyaal, al is die spotlight nie op jou nie. Dis 'n tyd wat God die hart ken. Dis 'n tyd wat God gaan beloon. En die Here gaan u seën. Die Here seën elkeen van u. Ek bid vir u, bid vir ons. Bid vir die werk van die Here. Ons gaan vorentoe. Voorwaarts, kinders van die Here. Voorwaarts. Halleluja. Die heerlikheid van die Here is hier, want ek weet God gaan kom en hy gaan ons kom haal. Ek wil vir jou gebed doen voordat ek afsluit. Vader, ek seën vanmôre elkeen wat in hierdie boodskap luister. Ek seën vanmôre elkeen wat behoefte het. Elkeen wat vanmôre voel hy kan nie meer nie. Ek tel jou op in die naam van Jesus Christus. Elkeen wat vanmôre voel ek het seer. Elkeen wat voel ek is moeg. Elkeen wat voel ek kan nie meer nie. Ek sien nie meer kans nie. Ek spreek die seën van die Here oor jou af in die naam van Jesus Christus. Ek bid vir krag, ek bid vir wysheid, ek bid vir kalmte, ek bid vir ondersteuning, vir onderskraging. Ek bid vir voorsiening, Here, dankie dat ek weet deur Jesus se wonde vir die genesing. Here, dankie dat U vanmôre by hom en haar stil staan. By jou wat nou na hierdie boodskap luister, wat hierna kyk. Ek seën jou in die naam van Jesus Christus. Dat die heerlikheid van die Here nou oor jou sal kom. Jy ervaar dit van jou hoof tot jou voetsole. Jy voel nou die krag van die Here oor jou. Ek seën jou in die naam van Jesus Christus. Want afstand maak nie saak by die Here nie. Ek seën jou in Jesus naam, geseën sal jy wees. Bly loyaal, God het jou geroep. Amen.